Ek wil jou vanoggend herinner dat ons 'n goeie God dien. Ons verstaan nie altyd alles waardeur ons gaan elke dag nie. Maar as ons vashou dat God goed is, dan kan ons na die dag van môre kyk soos wat hulle kyk en sê, Here, ja, u woord lei ons en u woord het vir my hoop, al verstaan ek nie aldag nie. Een van die gedeeltes waarin hulle vasgehou het, deel van die bergpredikasie. En hulle het gereeld hierdie gedeelte ook gelees en mekaar daaraan herinner in hulle omstandighede. Matteus 6 van vers 30 af. As God die gras van die veld wat vandag daar staan en môre in 'n oond gegooi word, so klee, hoeveel te meer nie vir julle kleingelowiges. Hy sê, moet julle daarom nie bekommer en vra wat sal ons eet en wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie. Dit is immers dinge waarna die heidene nasies soek. Julle hemelse Vader weet tog wat julle alles nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie. Want môre sal hom oor homself bekommer. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Hierdie is 'n gedeelte wat hulle bestudeer het en verstaan het en besef het dat waar dit moeilik gaan en daar goed is wat pla, is daar 'n gedeelte waarna ek kan vashou en sê, maar daar is hoop. My hoop is in Jesus Christus, benewens my omstandighede.